Alec is ons oudste boer hierdie jaar, maar om oud te wees in jare beteken nie noodwendig dat jy nie jonk van gees kan wees nie. En een ding wat ek verseker kan sê is, Alec is 'n bok vir sport en hy het 3 dames op die plaas wat so goed by hom pas, dat ek nie 'n idee het waar hy gaan begin om te kies nie. Daar is Vida, Marita en Marie. Hulle lyk verskillend, hulle is verskillend, hulle kom van verskillende plekke af, maar al 3 van hulle het die wonderlikste glimlagte en sprankelende persoonlikhede. Alec het omtrent skoenlappers in sy maag. Gister toe ons by hom 'n draai gemaak het, toe sê hy, dit voel omtrent soos wat 'n rugbyspeler voel voor 'n wedstryd. So dink ek, dis 'n snaakse analise, want ek hoop die meisies gaan mekaar hanteer soos 2 spanne in 'n rugby wedstryd nie. Maar ek dink die waarde daarin is dat hy opgewonde is en dat daar 'n afwagting in sy hart is. En miskien gaan dit vir hom die keuse baie moeiliker maak, maar miskien gaan hy daai skoenlappers vertrou en weet hy eintlik klaar wie hy gaan kies. Kevin is 'n baie interessante boer, veral in terme van die groep boere wat ons vanjaar het, want hy het 'n bietjie 'n ander uitkyk rondom boerdery. Hulle het bietjie meer van 'n organiese proses wat hulle deurgaan op die plaas, en hy's Engels, maar hy kan ook Afrikaans en Sotho praat. So die meisies wat hy gekies het, is 'n interessante kombinasie van meisies, net soos wat hy 'n interessante kombinasie van 'n man is. So ook is dit 'n familieplaas. So hier het ons nie 'n plaasbestuurder nie, hier het ons iemand wat investeer in sy eie land en in sy eie toekoms. So hy sal graag iemand wil hê wat saam met hom daai pad stap. Hierdie 3 meisies is almal meisies wat geswat het, hard werk. Hulle het almal persoonlikhede wat ek glo sal kan aanpas in hierdie omgewing, want hierdie is 'n omgewing waar daar nie noodwendig baie goeders is om te doen nie, maar daar's goeders om by betrokke te raak. Het sy dit die land is, het sy dit die gemeenskap is, het sy dit die boerdery is. So ek het op hierdie stadium geen idee wie hy gaan kies nie, want al 3 hierdie meisies sal definitief hier 'n lewe kan maak. Gerry is 'n absolute bok vir sports. So vandat ons hom gesien het in die heel begin tot nou, het hy die hele proses nog net regtig geniet. Hy is vol glimlaggies, hy's vol grappies en ek dink dit help dat die hele situasie met die meisies amper gemaklik is. En hoewel dit nog steeds 'n belangrike keuse is en daar nog steeds klomp goedjies gaan gebeur en emosies gevoel word of ervaar word, gaan hulle 'n lekker tyd hê op Gerry se plaas. So hy is geweldig opgewonde. Hy het besonder baie moeite gedoen met al die kamers en geskenkies, vir elkeen persoonlik. Maar ek moet sê, ek dink sy skoonsussie Anneke het definitief gehelp met daai pakkies bymekaar sit, want ek weet nie van 'n man wat noodwendig so kreatief kan wees teenoor geskenkies vir meisies nie. Daar's groot opgewondenheid op Albert se plaas, omdat hy gaste daar het, en dis natuurlik nou die 3 meisies wat hy gekies het in die Kaap. En ek dink wat lekker is vir Albert, is omdat daar nie gewoonlik baie mense kom buiten sy kliënte nie, is dit vir hom lekker om mense te onthaal, en vir al die meisies. So hy het baie moeite gedoen, hy het alles baie netjies en baie skoon gemaak. Ek dink nie hy het 'n oog toegemaak die vorige aand nie. En die meisies is opgewonde. Daar was 'n bietjie onsekerheid by van die meisies toe ons hulle in die Kaap gesien het, oor of hulle moet gaan of nie gaan nie, maar toe ek hulle vandag sien, toe is hulle almal in die wolke, in die 7de hemel. So, ek weet nie wat hy gaan doen en wie hy gaan kies nie. En ek moet sê, van die meisies se kant af, ek dink daar gaan teleurstelling wees as iemand met huis toe gaan. Johan het baie moeite gemaak om die meisies welkom te laat voel. Die huis is uitgeverf, elke kamer het nuwe beddegoed. Die enigste ding wat hy nie gedoen het nie, is hy het nie sy hare gesny nie. Kyk, die ander boere het hulle hare geknip. Toe vra ek vir Johan, maar wat is die storie? Hoekom het jy nie hare gesny nie? Toe sê hy, nee, maar een van die dames wat kom is 'n haarstyleerder. So, hy gaan 'n plan maak. Nou weet ek nie of dit vir haar 'n goeie of 'n slegte ding is nie, want as die hare dalk mooi lyk, gaan hy vir haar 'n paar ekstra punte gee, en as die hare nie baie mooi lyk nie, dan gaan sy dalk haar kanse bietjie verswak. Maar op die einde van die dag is hy baie opgewonde en die dames is almal pragtig. Lyk my hulle hou baie van Sutherland. Ek kry verskriklik koud hier, maar bygesê, hulle het so baie bagasie. Ek dink dit is net klomp baadjies en truie. Gepraat van baadjies en truie, hierdie is wat ons noem die penguin, oftewel die pikkewyn. En ek kan dit aantrek bo oor alles. En in 'n plek so Sutherland, glo my, wil jy so 'n jas hê. So ek dink die meisies het basies al hulle jasse en pofbaadjies en serpe in daai tasse ingepak, en toe hulle aankom met hulle Johan dit maak dra.